Ons gaan aangaan met ons reeks waarmee ons die afgelope tyd besig is en dit is om te beweeg, om te move. En ons sluit af met hierdie reeks. En as jy dalk die ander gemis het, dan kan jy dit op YouTube gaan kyk. So moet dit nie mis nie. Gaan ons vandag kyk na die gees, dat ons gees in beweging moet wees. So, as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Romeine 12 en ons gaan lees baie bekende gedeelte, Romeine 12 vers 1 tot 3, wat die volgende sê: Broers, op grond van die barmhartigheid van God, roep ek julle dus nou op om julle liggame as 'n lewende, heilige en aanneemlike offer vir God aan te bied. Dit is die sinvolle godsdienst. Julle moet nie aan hierdie wêreld gelykvormig wees nie, maar verander word deur die vernuwing van julle denke, sodat julle goed kan onderskei wat die wil van God is, wat goed en aanneemlik en volmaak is. Deur die genade wat aan my gegee is, vers 3, sê ek vir elkeen van julle, dat jy nie meer van jouself moet dink as wat jy behoort nie, maar dat jy jou gedagtes daarop moet instel om verstandig te wees volgens die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Tot sover. Nou vandag praat ons oor hierdie gedeelte van die gees. En ons het gekyk na die liggaam, hoe die liggaam moet beweeg om saam in God se ritme in te kom en te verstaan wat God van jou verwag, en dan die sielsvlak wat jou denke en emosie is, en so om dit ook in lyn te kry en in die beweging te bring sodat jy saam met God kan beweeg. Maar vandag kom hierdie groot vraag na my toe by die gees is: ons het laatst week gehoor hoe Fanie gepraat het oor hoe praat God met my, maar hoe wandel ek in die gees? Hoe ken ek die wil van die Heer? Hoe weet ek wat die plan van God vir my lewe is? Hoe sien ek wat God raak sien? Wie van julle kan vandag sê, ek verstaan God se plan wonderlik gesien in my lewe? Ja. En wie kan vandag sê, ek sien raak wat God raak sien ten volle, dat ek kan verstaan waarop die lewe gaan? Ek dink dit is 'n mystery. Dit is nie iets waar jy jou vinger kan opsit en sê, nou het ek dit nie. En die vraag wat ek vir myself wil afvra is, waar berg God met my? En dit wat ek jou wil antwoord, is daar in jou hart en jou ware self. Die probleem is wat ons het, is dat ons nie opbereid, as ek het nou so in Engels kan sê, van het ons ware self. Want ons het in een enkel deel in groot geword, en hierdie mindset groot geword is, dat ek nie my volle self bloot lê voor mense nie, of dat ek nie wil myself wees nie, want ek wil soos daardie persoon wees, of ek wil in daardie karakter wees waar ek dink ek is ok, maar jy nie ok is nie. En dan mis ons die beweging van God in ons lewens, want ons is in hierdie plek waar God ons wil gebruik, maar waar ons nie kan gebruik nie, want ek is nie my baie self nie. En ek wil vir julle hierdie story vertel. Ek het vir huidig vir iemand vertel, en ek wil dat die kampanie wat ons hier was nie. Waar ek in college was, toe ek geswaad het, toe ek nou die eindel fabriek was, toe was ons het genoem het. Waar hulle jou leer, jou plek is te laat groeien. In my laaste jaar, dan het jy een vak waar die professor kom en dan vir jou riglyne gee van hoe om 'n spreker te wees.
Hierdie oom oom Jan was iemand geweest wat 'n kenmerkende manier gehad het van praat. Hy het 'n sieke manier gehad om te staan, hy het op so gestaan en te praat, nou kry hy so traan in die oog en so. Maar hy sien nie, dit is nou nie het feit nie, hy was die trainer. En so hy sê, die Heer is goed vir my, tweet. En dit het mense geïnspireer en wanneer ons studente daar was, het ons gedink, wauw, hier ook kan praat. Nou, in die tyd waar ons bedoel ons, jy het vak gehad het, en jy dan die opdrag gehad het om te praat, dan wat het die ouens gedoen? Goeiemôre, mensies, yes, goed. En wat doen daai oom my top jou met 'n nul? En hy het die ouens by hom, en het sê, ek kan nie verstaan nie. Dan sê, ek verstaan, want hy soek nie nog in Jan Latte nie. En dit is baie keer die probleem, want ons God mis in ons lewe, en ons probeer nog in Jan Latte wees, wat God jou geroep het met jou naam, met jou abilities, en met die inspraak in jou lewe, in jou gees. Maar die ding is, ons met een ware hart en gees koeien, so dat God werkelijk waar in ons lewens kan werk. Maar die probleem is, ons wil een blauwdruk prentjie hê van hoe God binne in ons moet werk. En ons hoor so baie, en jammer om te sê, maar ons hoor so, en laat ek dit so sê, ek neem nie weg van hierdie mense wat dit doen. Maar ek wil vandag vir jou sê, jy kan nie dit net so doen nie. Ons gaan koop boeke in Koen, met 'n 10-plan manier hoe om te bid, hoe om God te hoor, hoe om God te ervaar, en dan dink ons, dit is die ding. En die boek wat het geskryf het, maak baie geld, die hierdie boek wat hy jou verkoop. En ons weet, dit is hoe God werk, maar dit is nie hoe God werk nie. Want hoe God werk, want as dit so geval was, dan sal ek ook een boek gekoop het om rustig, met my rustig vertrouwd te wees en een perfecte hierdie te wees. Want dit in hierdie lewe, kan jy mens een perfecte verhouding manier nie. Want om een verhouding met my vrou te hê, is op een manier wat ek die verhouding met jou kan hê. En hoe jy die verhouding met my gaan hê, is nie die verhouding met jou man of jou vrou kan hê, of met jou kind. En net so is daar nie een blauwe manier van hoe ons in hierdie klein inpas om te verstaan hoe God met ons werk het. Die enigste manier hoe ons in hierdie posisie gaan inkom van beweging hoe God met ons werk, is om in verhouding, in een unieke verhouding, wat jy kan staan met God. En dit is waarna jy ons moet soek in die beweging om Godse wil, Godse inspraak, Godse manier te verstaan in ons lewens, is om in verhouding te staan. En kom ek sê vir julle, daai die tekst word baie keer in die kerk aanhaal, waar Jesus eendag gaan sê, ek ken jou nie, beteken nie dat hy nie van jou weet nie, hy weet van al die mense in die lewe, hy weet selfs wie hy is, maar daar die ken, wat hy nou van praat, is ek ken op 'n ander manier, dis ek ken om in 'n verhouding met hom te staan, te sê, ek was in verhouding met Christus, en Jesus sê, daai die ken, is dit wat ek soek, wat gemaakt en jy het gemaakt. So, ons moet werkelijk waar op hierdie plek kom, waar ons in hierdie plek waar ons kan sê, om die volmaakte, soos wat Romeine sê, wil van God in my lewe is, maar dit kom ook deur toetse en beproewings. Maar ons natuurlike neiging is om weg van ons hart of ware self te wil probeer. Want jy sien, ons wil eerder meer
beweeg na die gedisoriënteerde behoeftes van ons liggame, van ons verlange, van ons siel en die gedagtes van ons intellek. Want ons wil nie daardie harde werk van die roeping in die hart en die waar self wil ons nie gaan na werk doen nie. Ons wil eerder hierdie stem en beweging in die liggaam en die siel omarm, maar dit is 'n baie maklike gebied om mee te werk en te verstaan. So ons hak vas daar en dan mis ons dit wat God werklik waar in ons lewens doen. En dis wat Paulus kom en dan sê hy, ek het hierdie stryd, hierdie spanning in my lewe tussen wat reg en verkeerd is. En jy kan dit gaan lees in Romeine 8 vers 6, Galasiërs 5 vers 5, 1 Korintiërs 14 vers 15 en Romeine 7 waarvan hy daar praat. Waar hierdie stryd is dat hy werklik waar in hierdie plek wil wees waar God met hom werk, maar die liggaamlike vermoes, hierdie intellek wil oorneem. En dit is hoekom ons meer geneig is om ons behoeftes van ons liggame en sielsplan te wil bevredig. Ek sal eerder tyd spandeer om my liggaam mooi te maak en te laat lyk sodat ek kan goed voel en aanvaarbaar voel, as wat ek gaan tyd spandeer om in shape te kom in my geestelike lewe. Dit beteken nie, jy mag nie goed word nie. Teensins. Die ding is, wat ek altyd leer, daar moet 'n balans wees in ons lewens. 'N balans reg hier alles. Maar dan kom ons en dan spandeer ons oormaatheid in ons liggaam, maar ons spandeer ook oormaatheid aan ons sielsplan. Met betrekking waar dink julle? Dit is hoekom ons hierdie toestand het, wil ek amper sê, hier nou in die wêreld waar ons leef, is die stimulasie van sintuie. Ons hou van TV, ons hou van Netflix, ons hou van mooi goed kyk, want dit stimuleer my sielsplan. En ongelukkig het ek 'n navorsing gelees, en dis hoekom ons nou by die goeie teologie bottel moet bring dat jy dit kan onthou. Is dat as gevolg van die oorstimulasie van ons sintuie, hoor my mooi, dis sielkundig bewys. Oor as gevolg van die oorstimulasie van ons sintuie het ons konsentrasie vermoë verkort, korter as 'n goudvis, hoor mooi. Jou konsentrasie is minder as 'n goudvis. As gevolg van oorstimulasie, wat hoekom? Ons fokus het ons gemaak om een op hierdie goed te fokus is om op die geestelike te fokus. En toe te laat dat God werklik waar in ons lewens 'n inspraak maak sodat ons die wil en die plan kan van God kan verstaan in ons lewens. Sit ons met 'n konsentrasie vermoë, 'n dink manier minder as 'n goudvis werk. Dink 'n bietjie daaroor. Maar die beeld wat ek vandag by julle wil bring, hoe ons hart kan beter verstaan, hoe ons by hierdie plek kan uitkom waar God wil hê ons moet kan verstaan, is om die vermoë te ontwikkel soos aan Aaron. Nee, jy moet nou nie dink aan daai liedjie nie, want dan gaan jy dit nou crash, daai Sweet the Island. Nie waarvan nie praat nie. Maar het jy al aan gesien, ook terwyl ons nou gery het, terug van vakansie af,
As sien jy hierdie hoofvoels soeën, en kyk op die grond, wat doen hulle? Hulle soek, hulle stel hulle self in, om dit raak te sien, wat vir hulle belangrik is. En God nooi ons, om soos een adem te soeën, ons hart en ons waar self te laat soeën, om ingesteld te word, om dit wat daar is, wat God op ons pad wil raak te sien, so dat het deel kan word van ons levens, en het kan integreer in ons deel van wie ek is, en wat God vir my beplan het. Maar ek moet het gaan soek, en het raak sien. Die enigste ding is, jy ontdek nie die wil van God nie, dit ontdek. Probleem is, ons is so besig om te wil verstaan en te wil soek wat God se wil vir my lewe is, dat ons die wind mis om te kan sweef in ons lewens, om het daar te kan sien. En wat is hierdie wind? Ons weet nie waar vandaan het kom, ons weet nie waar toe het gaan. Al wat ons weet, is dat ons saam met moet sweef, saam met die lichtstroom en soeie, so dat ons die dinge kan raak sien, wat God wil hê ons moet raak sien, en dit is die Heilige Gees, so wat vanie vir ons laat hier ook mooi verduidelik het, waarmee hy ons help, om te verstaan, wat die richting ons moet beweeg. So, ons moet werkelijk waar, op 'n plek wees, dat ons lichaam, siel en verstand, net hier in die hart werkie, maar sal gaan waar die wind ons naartoe waai, so dat ons die volmaakte wil van God in ons levens kan ontwikkel en voortspreek. Dan word ons mense waar naartoe God ons geloof het. Dan word ons mense wat beweeg. Nou word ons mense, wat is jy op soek na geluk? Want ons is gedurig op soek na geluk, maar ons soek geluk op verkeerde plek. Dan word jy een mens van geluk. Gelukzalig is hy, sê Jesus, hy wat by God is, hy wat by God dinge sien, hy wat by God dinge ervaar. Gelukzalig is die mens, wat die vrede koos is. En ek ken dat werk vir die maasie. Maar, ons moet toelaat, dat die wind ons sê, jy moet net gereed wees, jou vleier moet uit wees, so dat die wind jou kan skep. Maar as jou vleier nie uit is nie, as jy nie gereed is nie, kan die wind, hy gaan verby kom, hy gaan verby kom. En so gebeur dit, dat die Heilige Gees en God se bewegings, ek gaan my sien self in die rede val. Een probleem in die kerk, ons verstaan Godse beweging verkeerd. Ons verstaan die Godse beweging in die kerk, wanneer daar dinge in die kerk gebeur, manifestaties. En die vraag wat ek myself afval, baie vraag wat ek my meester self afval om die kerk. Die bewegings in die kerk, as dit waarlik een beweging van God is, en ek kan dit in my nou nie by naam doen, maar as dit waarlike beweging van God is, waar mense manifesteer op sekere manier, dink maar dan. Maar hulle staan op, en hulle doen nog steeds dieselfde ding. Is dit God? Of is dit die mens? So, dit is wat ek nou wil sê. Die beweging van God kom baie keer op maniere in ons lewens, in ons miste, wat ons kyk verkeer. En ons beleef verkeer. En God nooi ons vandag om gereed te wees so dat die beweging van God die Gees ons kan vat, so dat ons kan sweef in God se wil en plan en dit wat hy sien in ons lewens ook kan raak sien, so dat ons mense van God geloof. So ek nooi jou vandag
werkelijk waar, weet die plek te wees, zodat jy die waar en ware self oopmaak en beleef wat God aan jou leven kan laat gebeur, zodat jy mens een waarlijke geloofde mens kan wees. Kom ons uit die liefde. Heer, baie dankie, ons kan verstaan dat God ons wil gebruik en dat God een plan vir ons leven het en dat hy ons plechtig waar wil beweeg. Hy roep ons in die beweging. Maar baie keer mis ons dit as een volg van buitenfaktore van dinge wat ons verkeerd verstaan. Daar omdat ons nie ons plek uitgesprei het. Roep hy ons om die sweer en geleed te wees, so dat wanneer die wind kom, ons kan vloer, kan raak sien, wat God vir ons gedacht het. Heer, daarom bid ek vir elke een, dat ons op een plek sal wees, wat God ons gedacht.